Hallo julle, welkom by my en Heidi weer. En ons het op 'n slim naam gekom van ware lewe. In elk geval, ons is besig om te praat oor 'n reeks wat ek noem Kosbare perels. En net 'n bietjie agtergrond. Ek hoop jy ontdek, of as jy ontdek het, word net weer herinner aan die kosbare skat wat ons het in Jesus en God. En wat dit beteken vir ons en wat beteken om deel van die koninkryk te wees, want as jy die skat ontdek het, is dit geen opoffering om enigiets wat jy dink jy gee vir hom op te gee nie, want dit is eintlik net 'n baie goeie transaksie van jou kant af gesien, want wat jy kry is soveel meer. So dit is wat ons wil probeer na kyk, en ek wil probeer verskillende aspekte wys wat die kosbaarheid van Jesus en van God uitbeeld. So, dit is die agtergrond vinnig. Om te begin, die eerste perel wat ons nou kyk is, God is almagtig. En hy sê dit op baie plekke in die Bybel, ek gaan net dat daai vinnig van so in 2 kyk. In Genesis 17 vers 1. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God, die Almagtige. Wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. En Genesis 35 vers 11. Verder sê God vir hom, ek is God, die Almagtige. Wees vrugbaar en vermeerder. 'n nasie, ja, 'n menigte van nasies sal van jou afstam, en konings sal uit jou lendene voortkom. So dis net 'n paar plekke waar God homself bekendstel aan mense met 'n term, en die term in hierdie geval is, ek is God, die Almagtige. Nou, ek dink dit is een van die terme wat moderne mense baie probleme het. Aan die een kant is dit baie lekker om te dink dat God is almagtig, wat beteken die voordeel vir ons is, hy kan absoluut enigiets doen. Maar aan die ander kant is van God se almag, beteken dat as ons nie dit kan verklaar nie, veral in die Ou Testament, as mens na die Ou Testament kyk, dan raak mense baie moeilik met die hele storie. Want ek dink baie mense verwar God met 'n genie dalk. Hulle wil graag 'n gebedslampie kan vryf en wanneer hy pop en sê, hoe kan ek jou help? Ek het 'n bietjie kers nodig, 'n siek kind, of whatever. En in daardie opsig is dit baie lekker om God se almag te ken. En vir die goed wat ons nie kan verklaar nie, wat is nie van hulle wat hy doen nie, omdat hy almagtig is nie. Maar dit sit in ons. So ek hoop ek kan 'n bietjie lig op die onderwerp gooi ook. Net 'n paar interessanthede oor die woord almagtig. Ek het 'n bietjie gaan kyk in die Hebreëus en die stam waarvan dit afgelei is, verwys na begrippe soos kragtig, ondeurdringbaar, en by implikasie om dood te maak, om te verwoes, om te verdruk, al ek wat ons hare bereis. Ek gaan net vinnig 'n paar goeie sommer so lees. Skat, jy kan so na Openbaring toe gaan, ons 'n paar goeie was. Maar net vinnig in Deuteronomium 32 vers 39 sê dit, aanskou nou dat ek is, en dat daar geen God naas my is nie. Ek maak dood en ek maak lewend. Ek het verbrysel en ek genees, en daar is niemand wat uit my hand red nie. Jeremia 15 vers 6, jy het my verwerp, spreek die Here, jy het al agteruit gegaan, daarom strek ek my hand teen jou uit en verwoes jou. Ek is moeg om berou te hê. Ek gaan dit laat klink woes. Baie plekke in Openbaring, 1 vers 8. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. 4 vers 8. En die 4 lewende wesens het elkeen vir homself 6 vlerke gehad, en hulle was rondom en van binne vol oë, en hulle het sonder ophou dag en nag gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, wat was en wat is en wat kom. 15 vers 3. En hulle het die lied gesing van Moses, die diensknegt van God, en die lied van die lam, en gesê, groot en wonderlik is die werke, Here God, Almagtige
regverdig en waaragtig is U weer, o koning van die heiliges. So daar's 'n paar plekke in die Bybel waar God praat van hy is almagtig en hy verbind dit aan ek verwoes of ek verdruk of ek doen whatever hy doen op daai stadium. En dit is alvos moeilik om te dink daaraan van dit is die God wat ons aanbid. Ek het altyd gesê baie mense het die ding van God het 'n bad day in die Ou Testament en dan raak hy nas in die Nuwe Testament. Die manier hoe ek God gesien het die afgelope ruk het baie verander. Die prentjie wat ek eers gehad het is God is half hierdie amper patetiese figuur wat hy so in die buitekant van sy skepping staan en kyk hoe die hele ding te kere gaan en amper hande in die hare van hoe gaan ek hierdie storie red en die wêreld gaan agteruit en die mense verval en mense sê verskriklik goed oor God en dan kan hy dit dan doen en my prentjie baie verander van dit af na God wat almagtig is en totaal in beheer van die situasie is. En as jy net dink God is die begin en die einde, ek dink deel van ons groot probleem is ons kan nie ons kop om te kry van God staan totaal buite tyd nie. Daar is nie vir hom van hier begin iets en Here kan hande uit nie. Hy staan buite, hy sien die hele kruismas is vir een storie. So om te dink dat God is uit beheer uit is waansinnig. Om te dink dat hy staan daar half moedeloos aan die buitekant en sê klop in jou hartjie, maak asseblief oop, is nie die prentjie nie. So ek dink om die storie van God se almag in te kry by hoe is dit die God wat ons harte vol liefde is en die God wat nie ons lief het nie, wat liefde is, alles wat hy doen is liefde. En ons staan in 'n Nuwe Testament, 'n nuwe verbond met God as ons sy kinders is. En die wonderlikheid daarvan is God is almagtig en hy is heilig en dit het veroorsaak dat hy eis dat hy kan sonde na hom vat nie. So die straf vir die sonde was nog altyd die dood en hy het nog nooit sy mind verander oor dit nie. Wat het gebeur het van my nou is Jesus het gekom en hy was die perfekte offer in ons plek sodat die almag en die woede van God oor die sonde die eens en vir altyd uitgestort was op Jesus. En daarom kan ek in die almagtige God dien wat nie meer sy wraak op ons sal uitneem of verdelg en vernietig nie. Want die toorn wat na ons kom is vir altyd uitgestort op Jesus. En dit is die goeie nuus van die evangelie. So as jy nodig het om 'n perel te kry en vas te hou, Here, ek kan nie vir omtrent 'n groter een gee as dit nie. Romeine 5 vers 8 is die geraamte uit ons skrif. En dit is dat God almagtig het 'n plan gemaak om met julle te connect voordat jy nog enigstens 'n plan kon maak om by my te kom. Dis alles hy te doen en die lekker kind van waar ons nou is ons dien 'n God wat alles kan doen en wat alles vir ons wil doen en alles tot ons voordeel en voorspoed wil het uitwerk. En hy het dit gedoen sonder jou aandeel daarin. Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. En as jy so aan by die 8 vers iemand toe, daar is vir ons geen rede meer veroordeel te staan voor God, ooit weer nie. Want Jesus sê dat raak God op hom geneem van die almagtige God. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. As ons net vanaf julle lees, Hebreërs 8 vers 12, dis die nuwe verbond wat ons met God het. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. Dis waar ek en jy nou staan met 'n almagtige God, is 'n fantastiese plek. Maar dit tel net vir jou as jy in Christus is. Ek hoop dit is vir jou 'n kosbare perel.